Goeiedag. Sondag se teks is Psalm 14 en die tema is die kannibalisme van die goddeloses. Nou, kannibalisme of 'n kannibaal is iemand wat mensvleis eet. En in die verlede is daar veral twee redes waarom mense mekaar geëet het. Een was in die ou kulture, sommige dele van die wêreld was dit aanvaarbaar dat mense mekaar geëet het. Deesdae is dit nie so nie en mense stem redelik ooreen dat reg oor die wêreld is dit op die oomblik 'n onaanvaarbare kulturele ding. Mense eet nie mekaar nie. Maar die ander interessante rede hoekom mense mekaar in die verlede geëet het, was wanneer daar regtig hongersnood en nood was en daar niks anders was om te eet nie. Een voorbeeld daarvan is die bekende vlug 571 wat in 1972 in die Andesgebergtes geval het. En die mense was in die sneeu, daar was nie kos nie en om te oorleef moes hulle uiteindelik deel van die mense eet wat in die vliegtuig oorlede is. Nou daar's rolprente daaroor gemaak, die rolprent se naam is Alive en op Netflix onlangs is daar ook 'n rolprent daaroor, Society of the Snow. Maar hoe dit ook al sê, het jy geweet dat daar in die Bybel ook voorbeelde van kannibalisme is, mense wat mekaar geëet het? En in 2 Konings 6 lees ons 'n voorbeeld waar dit met die volk sleg gaan en die mense het nie kos nie en twee vrouens kom ooreen dat hulle kinders gaan eet en die een vrou sê ek sal vandag my kind kook en jy môre jou kind. Dis eintlik afskuwelik om dit te dink, nê, en dan kook sy haar kind en die volgende dag as dit die ander vrou se beurt is, dan steek die vrou haar kind weg, sy wil nie haar kind opgee om te eet nie. En dan kom die vrou in 2 Konings 6 en sy kla by die koning en sê, hierdie vrou het vir my gejok, sy wil nie haar kind gee om geëet te word nie. En dit wys vir ons hoe sleg dit regtig partykeer ook in daardie tyd in Israel kon gaan. Nou, Sondag se teks is Psalm 14 en in vers 4 lees ons die volgende. Is almal wat onreg pleeg dan sonder insig? Hulle wat my volk eet soos 'n mens brood eet, hulle roep die Here nie aan nie. En in die Psalm sien ons daar is 'n verband tussen goddeloses en mense wat mense eet soos brood, dat die volk eet soos brood. En ons gaan Sondag bietjie kyk wat sou ons hiermee maak en wat sê hierdie teks oor goddeloses en kannibalisme en hoe ons dit moet verstaan. Sien jou Sondag en geniet die naweek. Totsiens.